Shalom. Ons sit vandag met opgewondenheid saam, want dit is Koninkrykstyd. Die steen is voor die graf weggerol en 'n nuwe bedeling lê oop voor ons. Vandag gaan ons saam in mekaar se stilte sit en ons gaan saam verwonderd raak en wonder wat dit mag beteken om Koninkryk van God vir die wêreld te wees. Wat dit mag beteken as ons bid, laat u Koninkryk kom. En dan gaan ons ook aan die hand van die teks in Lukas 17 vers 21 en hulle sal nie sê, kyk hier, of kyk daar, nie, want die Koninkryk van God is binne in julle. Ons gaan wonder wat dit mag beteken, dat die Koninkryk van God binne in ons is. Maar eers, kom dat ons rustig word, sit weer gemakkelijk, jou voete plat op die grond. Moenie jou arms kruis nie. Nie jou bene kruis nie. Sluit selfs dalk nou jou oë. En laat ook in jou postuur 'n sekere openheid vir sinnebeeld word. 'N openheid vir dit wat nuut is, wat nuut vir ons voorlê. Kom ons raak bewus van ons omgewing. Soos altyd wil ons bewus word van klanke, van teksture. En wil ons weer net ook van ons fisiese teenwoordigheid bewus word, jou liggaam. Jou voete wat op die grond rus, die stoel waarop jy sit, die rugleuning waarteen jou rug rus. En so gaan ons bewus word van asemhaling as ons lekker diep asemhaal. Haal lekker diep asem. En laat elke asemteug vir jou nuut wees, soos die eerste asemteug. En as jy uitasem, laat ook uitaseming jou herinner aan ontslaa raak, aan oop word, aan 'n steen wat voor die graf weggerol is. Haal lekker diep asem. Rus in elke asemteug. Raak bewus van nuwe lewe met elke asemteug. En voltooi die ritme deur uit te asem, ontslae te raak van die ouwe, ruimte te skep vir die nuwe. Laat elke uitaseming jou wegrol van 'n klip voor 'n graf wees. Laat elke asemteug in vir jou nuwe lewe versinnebeeld, 'n nuwe bedeling, 'n nuwe koninkryk wat ook in jou gevestig is. Kom ons haal lekker diep asem. Elke asemteug, 'n herinnering aan nuwe lewe. Asem uit. Maak dit die wegrol van 'n steen voor 'n graf. Raak nou ook bewus. Raak bewus van jou voete op die grond.
herinnering aan grondvesting. Grondvesting in die liefde, die onverstaanbare, onverwoordbare liefde van God. Rus daarin. Laat toe dat het ook nou in jou invloei. Verbeel jou jou bene as die kanale waardeur hierdie liefde tot die res van jou liggaam invloei. Voel dit in jou kern. As jy so rustig raak, voel die warmte daarvan op die krop van jou maag. Laat het voortvloei deur die res van jou liggaam, jou arms. Voel hoe jou palms warm word. En as jy so liefde word, verstaan dalk ietsie van Koninkryk van God binne in jou. As jy ook ietsie begin verstaan, verwonderd raak oor om Koninkryk van God vir die wêreld te wees. Kom ons lees net weer die woorde van Lukas 17 vers 21. En hulle sal nie sê, kyk hier of kyk daar nie, want die Koninkryk van God is binne in julle. Die Koninkryk van God is binne in julle. Kom ons sit dan nou vandag ook saam in mekaar se stilte. Vir die volgende minuut of twee sit ons net in mekaar se stilte en raak verwonderd oor wat dit mag beteken om Koninkryk van God te wees. As die Koninkryk van God binne in ons is. Haal deurgaans lekker diep asem en laat die ritme van jou asemhaling jou herinner aan die nuutheid van Koninkryk van God wees, maar ook die uitaseming wat die wegrol van 'n steen voor 'n graf vir jou mag wees. Kom ons sit dan so in mekaar se stilte vir die volgende minuut of twee.
Haal nou weer lekker diep asem en laat elke asemteug bevestig dat wat jy nou beleef het oor Koninkryk van God wees, oor die Koninkryk van God wat ook binne in jou gekom het. Neem dit saam, leef dit uit deur hierdie dag. Shalom.